So Psalm 14 behandel die verskynsel wat ons vandag sal noem ateïsme. Mense wat sê God bestaan nie. Vandag is dit Psalm 14. Kom ons bid saam. Onse genadige God, Hemelse Vader, Vader van ons Here Jesus Christus, Vader en Seun wat saam die Heilige Gees aan ons gegee het. En dit is juist waarvoor ons bid dat ons deur die Heilige Gees die woorde van ons Here Jesus Christus vandag reg sal verstaan. Dat ons sal verstaan wat hy deur sy knegt Dawid vir ons gesê het. Dat ons sal verstaan wat hy deur sy apostel Paulus vir ons gesê het. En dat ons onsself sal verstaan. Ons bid dat hierdie woorde vir ons vrugtevol sal wees. Dat ons iets daaruit sal leer. Dat ons ook vertroosting daaruit sal kry in die wete dat diegene van ons wat u soek, wat die waarheid soek, nie deur u teleurgestel sal word nie. Ons bid dan met groot vrymoedigheid in die naam van ons Here Jesus Christus, dat u vir ons helderheid en duidelikheid sal gee. Amen. Psalm 14, die opskrif hier in die 1953 vertaling, die goddeloosheid van die mens. Vir die musiekleier is dis 'n psalm van Dawid. Die dwaas sê in sy hart, daar is geen God nie. Sleg, afskuwelik maak hulle hul dade. Daar is niemand wat goed doen nie. Die Here het uit die hemel neergesien op die mense kinders, om te sien of daar iemand verstandig is, wat na God vra. Hulle het allemaal afgewyk. Tesame het hulle ontaard. Daar is niemand wat goed doen nie, ook nie een nie. Het al die werkers van ongeregtigheid dan geen kennis nie? Die wat my volk opeet asof hulle brood eet, hulle roep die Here nie aan nie. Daar het skrik hulle oorweldig, want God is by die regverdige geslag. Die raad van die ellendige, julle kan dit tot skande maak, waarlik, die Here is sy toevlug. Ag, mag die verlossing van Israel uit Sion kom. As die Here die lot van sy volk verander, dan sal Jakob juig. Israel sal bly wees. So Psalm 14 behandel die verskynsel wat ons vandag sal noem ateïsme. Mense wat sê God bestaan nie. Daar is verskillende maniere waarop hierdie mense tevoorskyn sal tree. Die een sal op 'n intellektuele vlak sê, op grond van die feit dat hy, soos die eerste Russiese ruimtevader, daar in die vroeë laat 50er jare gesê, dat hy in die ruimte reg rondom die aarde en sy Sputnik, dat hy gewentel het en dat hy glad geen God gesien het nie. So dit is ateïsme wat op 'n intellektuele vlak berus, maar dan is daar ook 'n ateïsme wat wel die persoon weet wel dat God wel daar is, maar hy steer hom net nie aan God nie. God is nie iets wat enige konsekwensies in sy lewe inhou nie. So dit is wat die Here noem 'n dwaas. Die eerste intellektuele ateïs is ook 'n dwaas, wat soos die apostel Paulus sê, indien jy werklik in alle eerlikheid na die skepping kyk wat rondom jou is,
kyk wat die Here gemaak het, kyk hoe dinge in mekaar steek, kan jy nie anders as om te erken dat daar wel 'n God is. Noem dit dan nou maar so sommige van die wetenskaplikes en intellektueles deesdae sê intelligent design of 'n intelligente ontwerper is in die heelal. Jy kan nie anders as om dit te ontken nie. So beide die intellektuele ateïs of die praktiese ateïs, die een wat nie God ontken nie, maar eenvoudig leef sonder die Here om die Here in berekening te bring, beide van hulle is dwaas. Die woord in Hebreëus is nabal. Jy tree op, jy leef so asof God nie bestaan nie. En daar is natuurlik 'n geweldige stuk menslike verwaandheid daar agter wat van die begin af daar was en deur die duiwel in die mens geplant is daar in die tuin van Eden, dat God se woorde, dat God se teenwoordigheid, dat sy bestaan eintlik vir jou as mens nie enige gevolge inhou nie. En in daai opsig is Psalm 14 baie naby ook dan aan dit wat ons in Psalm 10 gelees het. Jy sal onthou ons in Psalm 10 het ons gelees dat daar goddelose mense is wat optree en hulle tree so op in hierdie wêreld asof God se wet geen betekenis het nie, dat die oortreding daarvan vir hulle niks gaan aanhou nie. Waar is God? Sê hulle, waar is God? Ons doen wat ons wil, ons maak wat ons wil, ons sê wat ons wil. God is nie daar nie. Psalm 10 vers 4 is 'n baie goeie aanduiding daarvan. So, nie noodwendig 'n belydende ateïs nie, maar eerder 'n praktiese ateïs. Beide van hierdie tipe ateïste het in hulle hart 'n besluit geneem. Nie 'n intellektuele besluit nie, maar in hulle hart het hulle 'n besluit geneem. Hulle hart is hoogmoedig. Hulle hart sê daar is nie 'n God nie en as hy daar is, wat maak dit saak? Hoekom sal ek my daarin steur? So jy kry nie eintlik mense wat in die ware sin van die woord ateïste is nie. Selfs die baie bekende natuurwetenskaplike wat soveel aanhang in die wêreld geniet het, Stephen Hawking, selfs hy het herken dat daar moet iets wees in hierdie kosmos. Daar moet iets wees wat dinge bymekaar hou en aan dinge sin gee. Hy wou nooit erkenning gee aan God as die skepper God nie, maar hy het wel toegegee dat daar moet ergens iets wees wat sin gee aan dinge. So mense kan baie diep daarop ingaan. Maar die uiteinde daarvan is dat hulle daardie mense veroorsaak dat daar slegheid in hierdie wêreld is, dat daar boosheid in hierdie wêreld is. Nou alreeds so vroeg as in Genesis 6 vers 5 toe die Here die boosheid van die mense raak gesien het, dit is voor die vloed. Het die Here gesê dat die mens op aarde, dat die boosheid van die mens groot was en al die versinsels wat hy in sy hart bedink dat dit altyd deur net sleg is. So waar kom die versinsels vandaan? Waar kom hierdie drogredes vandaan? Dit is dinge wat die mens in sy hart bedink. In Psalm 14 sê ook die dwaas het in sy hart gesê dinge is sleg. En wat is die uitvloeisel daarvan? Ons lees dit in Genesis 6. Die mens het van kwaad na erger toe gegaan, die boosheid het al hoe groter geword, daar was al hoe meer geweld hier op aarde, mense het mekaar al hoe meer ingedoen, daar is niemand wat goed doen nie, die ganse menslike geslag. En wat hierop dan nou volg in Psalm 14, is omtrent woordeliks dit wat die apostel Paulus ook in Romeine 3 vers 10 en verder aanhaal. Nou as mense Romeine 3
neem daai eerste drie hoofstukke van die brief aan die Romeine, daar skets die apostel Paulus die verskriklike donker prentjie van die menslike toestand. Eers in die eerste hoofstuk vanaf vers 18 beskryf hy die donkerheid waarin die heidendom is en dan in die tweede hoofstuk spits hy sy aandag toe op die Jode en dan sê hy maar hulle is eintlik presies in dieselfde situasie. Die Jode is in dieselfde duisternis as wat die heidendom is en dan in hoofstuk 3 vanaf vers 10 dan behaal hy Psalm 14 aan eintlik amper woordeliks en hy sê dit is die ganse mensdom wat doem verlore is. Daar is niemand wat goed doen nie. Die Here het uit die hemel neergesien op die mense kinders, sê Psalm 14, om te sien of daar iemand is wat verstandig is. Nou hierdie gedagte van die Here wat neersien op die mense kinders, ons het dit ook nou al reeds in Psalm 11 gesien. Die Here is in sy heilige paleis, die troon van die Here is in die hemel, sy oë sien en sy ooglede toets die mense kinders. In 2 Kronieke 16 vers 9 lees ons die Here se oë deurloop die hele aarde om diegene kragtig te steun wie se hart onverdeeld op hom gerig is. So Psalm 14 en Psalm 11 beaam wat hier staan die Here se oë deurloop die hele aarde. Of daar iemand is wat verstandig is of daar iemand is wat na God vra, Paulus sê in Romeine 3 sê of daar iemand is wat God soek. En dan die verskriklike waarheid dat die mensdom as geheel het almal afgewyk. Tesame het hulle ontaard. As ons 'n bietjie by daai gedagte stil staan, jy weet, die evolusie geloof. Die evolusie geloof sien die mens begin in baie primitiewe, sê maar onbeskaafde omstandighede en dan het hy nou so deur die eeue ontwikkel, het hy allerhande hoogtes bereik, het hy allerhande tegnologiese en wetenskaplike prestasies behaal, dinge in die kuns, in die literatuur, in die filosofie en so meer in. Volgens die evolusie geloof is dit 'n stygende lyn dat die mens eintlik op pad is na sekere goddelike status. Nou die Bybel sien dit presies andersom. Die Bybel sien die mens wat op 'n hoogtepunt begin en dan ontaard, soos ons dan in Genesis 6 gelees het, maar ook verder. Die mens het afgewyk, hy het ontaard, sy aard soos God hom geskape het, was goed, soos ons in Genesis 1 lees, maar hy het ontaard. En dit daardie woord ontaard, die oorspronklike betekenis daarvan, die mens het suur geword, soos melk het hy suur geword. So, in 2 Timoteus 3 skryf die apostel Paulus, hy sê, die goddelose mens en die bedrieërs sal voortgaan van kwaad tot erger, hulle wat verlei en hulle wat verlei word. So dit is nie 'n situasie wat enigszins gaan verbeter nie. Daar is nie enige meriete in dit wat mense so aangryp, die mense gesonde verstand nie. Kan jou gesonde verstand nie vir jou eenvoudig dit of dat of die volgende? Nee, jou gesonde verstand is besig om saam met die res van die wêreld te ontaard. Nou Dawid het hierdie insigte gekry. Dawid het hierdie woorde neergeskryf. As ons na Dawid self kyk, want hy was 'n man na God se hart, en ons kyk na sy eie lewe, en ons kyk na hoe hy daar op 'n stadium in 2 Samuel 11 optree, wanneer hy sy buurman se vrou neem en uiteindelik ook deur lus en deur bedrog sy buurman Uria laat vermoor, dan moet ons sê dat Dawid self het op daardie stadium van sy lewe opgetree
as 'n praktiese ateïs. Hy het so uit opgetree asof God nie daar is nie. Asof God nie sal weet, asof God nie hom tot verantwoording sal roep vir die dinge wat hy doen nie. So selfs die Here se beste diensknegte is onderworpe aan hierdie verskriklike situasie, onderworpe aan hierdie vloek wat op die mensdom rus. Hulle het almal afgewyk, tesame het klontaard, daar is niemand wat goed doen nie, ook nie een nie. Wanneer die apostel Paulus aan die Efesiërs skryf, dan beskryf hy die werk van die Here Jesus Christus en dan sê hy in Efesiërs 2 vers 1, en julle, Efesiërs, het hy lewend gemaak, julle wat dood was deur die misdade en deur die sondes, waarin julle tevore gewandel het, volgens die loop van hierdie wêreld, volgens die owerste van die mag van die lig van die gees wat nou in die kinders van ongehoorsaamheid, onder wie ons almal ook vroeër gewandel het in die begeerlikhede van die vlees, toe ons die wil van die vlees en van die sinne gedoen het. Ons was van nature kinders van die toren, net soos al die ander. So, dit is die situasie waarin die mens verkeer. Maar wanneer God met jou begin werk, en wanneer jy in die woorde van die psalms begin, om God se wil te soek, om daar by daardie waterstroom te sit, soos die boom wat geplant is, wanneer jy begin om die vrugte in jou lewe te verlang en te verwag, wat kom van 'n lewe wat na aan die Here is, dan begin die vyandskap met die goddelose geslag. Hulle wat my volk opeet asof hulle brood eet. Daardie opeet asof hulle brood eet herinner aan die vrou in die boek Spreuke wat haarself verlustig in haar vleeslike behoeftes en haar vleeslike sinne en dan vee sy haar mond af daarna asof niks verkeerd was nie. Hierdie mense roep die Here nie aan nie. Nou sal julle onthou, ons het reeds gesê, ons gaan weer terug na Genesis toe, daar na die vierde hoofstuk, die goddeloosheid uitgebrei het onder Kain, en hoe daar uiteindelik weer vir Adam en Eva een seun gebore was, en uit die nageslag van Seth kom daar Enos, en dan lees ons, hulle het begin weer om die Here se naam aan te roep, en daar skyn die lig van God se genade op die menslike geslag weer deur, maar daar kom die vyandskap ook weer na vore. So, hulle het daardie eerste geslag van Seth het onder hierdie geslag van Kain deurgeloop en toe het hulle uit desperaatheid uit begin om na die ware God, die Here, om na hom te roep en om sy naam op te roep. En dan sê Psalm 14, daar het skrik hulle oorweldig, bedoelende nou, dat wanneer God se oordeel oor die ongelowiges kom, het sy deur die vloed, het sy deur die ander rampe wat daar in die natuur gekom het, het sy deur Sodom en Gomorra, het sy deur die Egiptiese pla, en die dinge wat nog daarna in die geskiedenis gekom het, waarvan ons dan ook in Openbaring 6 lees, dat die mense in die skeure en in die spelonke gaan wegkruip het om vir die toren van God weg te kom, dan is dit wat ons hier in vers 5 lees, skrik het hulle oorweldig. Dan roep hulle aan, oh my God, dan kom jy achter, maar daar was nog altyd 'n God in hulle lewe. Want God is by die regverdige geslag. Die raad van die ellendige, julle kan dit tot skande maak, julle kan ons verag, omdat ons kinders van die Here is, omdat ons glo dat God die hemel en die aarde geskape het, en dat as ons staan onder God se oordeel, onder sy regverdige toren, en dat ons sonder die Here Jesus Christus, dat ons totaal en al verlore is, julle kan daardie boodskap tot skande maak, maar waarlik,
Die Here is sy toevlug, en dit is nou iets wat ons nou al van Psalm 2 af, die laaste vers het, welgeluksalig is diegene wat by die Here Jesus Christus skuil. En dan die versigtiging van die psalmdigter. Ag, mag die verlossing van Israel uit Sion kom. Nou, ons het in Psalm 2 geleer, dat daar sal 'n verlosser, 'n gesalfde uit Sion kom. Die Here het op die heilige berg, het hy sy gesalfde daar gestel. En dit weet ons vandag is die Here Jesus Christus. En as die Here die lot van sy volk verander, dan sal Jakob juig en Israel sal bly wees. En daarmee bring die psalmdigter, bring David hier na vore, dit wat die uiteindelike bestemming is van die gelowige. Ons lees in Psalm 126, die Here die lot van Israel verander, en dit het na trane bring dit blydskap en bring dit vreugde. En so lees ons dan ook in die boek Openbaring, lees ons dat God die Vader sal die trane van sy kinders se gesigte afvee. En die dinge wat ons hier bedruk het en verdruk het, die vervolging, die smaad, die getuienis rondom die Here Jesus Christus wat deur die goddelose wêreld, deur die ateïste tot skande gemaak is, dat daardie mense, dat hulle weer deur die Here Jesus Christus tot eer en tot heiligheid gebring sal word, priesters en konings in diens van sy koninkryk.